Sit jou foon op sy gesig. Psalm 42 vers 6 sê: Waarom kwyn jy weg, my siel, en is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom weer prys vir die verlossing wat sy teenwoordigheid bring. As gevolg van die digitale oorlading, die spoed van die lewe en die veelvoud eise, het ons aandagspan verkort. Mediaplatforms fokus op kort boodskapies en 30 sekonde video's, want ons brein dink nou in stukkies, die Engelse snippets. Oorweeg die volgende om jou fokus te verbeter. Aanvaar mini-doelwitte soos ek gaan vir 'n uur ononderbroke werk. Werk gefokus vir 25 minute en breek dan vir 5 minute. Staan op, strek, maak koffie en fokus dan weer. Draai jou selfoon op sy gesig en sit dit eenkant. Kyk tussen werksessies daarna. Sit by 'n skoon werkoppervlak. 'n Klomp klotter help jou nie. Is sulke temas ooit geestelik? Baie beslis. God se wil betrek die hele lewe en spanning en siek wees en alles wat ons van hom wegtrek is nie sy wil nie. Kom ons bid saam. Goeie Vader, daar is te veel dinge wat my aandag aftrek, te veel gedagtes wat maal, te veel take. Ek sukkel om te fokus, selfs as ek bid. Dit laat my onproduktief en onrustig voel, ontevrede met wat ek met my dag gemaak het. Help my om te ontspan en te fokus. Amen. Die Here seën jou.